Goeiedag julle, welkom by ons aanlyn erediens en dis reg lekker om hierdie twee bane van eredienste te hê, as hierdie aanlyn erediens en dan ook erediens in die kerk. Ehm um, en dis dis sal raai toe om een van die twee by te woon of om albei by te woon en en ek dink ook hier, jy moet ehm um, skuldig voel as jy nie in die kerk sit nie net omdat jy ehm um, versigtig is vir vir die virus nie. Ek dink regtig ons moet eintlik hierdie twee bedienings sien as aanvullend vir mekaar en is eintlik lekker om om um, om so deel te wees van dit. Ek wil sommer begin met 'n paar afkondigings. Ek dink dis belangrik om vir mekaar te sê dat die erediens wel aan opdref is. Jy moet net ehm um, opdaag natuurlik vir die erediens. Ehm um, ons 250 mense wat kan kan deel wees van die erediens. Ons wil graag weer ons klein groepe bietjie afkondig. Andrese het ook 'n uitreik en dan kan jy alles in die in die pioniero kry en en op ons op ons webtuiste ook vir die afkondigings. Ons wil ook 'n um, bietjie praat oor voorbidding vandag. Altyd in die afkondigings het ons voorbidding. En ek het nogal gewonder hoekom hoekom moos dit voorbidding en um, en ons teks help ons juis vandag daarmee. So ons gaan later bietjie in diepte ingaan in terme van van gebed oor voorbidding en om in te tree in gebed vir iemand of vir iets. Ons is in Efesiërs 3 en hierdie is alhoewel die afsluiting van die eerste gedeelte van die Efesiërs. So die eerste gedeelte, dan praat Paulus nou eintlik en hy sê, hoorie maar hierdie is die fondasie waarop jy jou jou lewe moet inrig. Darsie die praktiese elemente nie want van Efesiërs 4 af begin die praktiese elemente waaroor Paulus praat. Hy sê ons moet eers ons fondament, ons fondasie regkry, al ons teologie, ons woord van God regkry. So ons het hierdie afgelope 2 weke, 3 weke al geluister na Efesiërs 1 wat ons ook oor die gebed gepraat het, waar Paulus dan sê dis omdat ons deur Christus gered is. En dis deur Christus wat ons ons krag ontvang. Dis deur Christus dat ons deel gemaak word van hierdie hierdie familie en toe toe 3s juis laasondag daaroor gepraat is, is dat dit God is wat eintlik as te ware die grense afbreek van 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 sy volk. Waar waar Jood en heiden saam kan kan bedien en gedien kan word in 'n idee van kerk wees hier Christus Jesus Die hele idee van 'n ou lewe en 'n nuwe lewe is is 'n prominente tema vir vir Paulus. Die idee van jy het gesterf saam met Christus en saam met hom opgestaan. So ons is nou by Efesiërs 3 en dis een van die bekendste tekste in die Bybel ook wat mense nogal gereeld lees, maar maar voordat ons dit dit lees, bid ons saam. So kom ons sit net so in ons, sluit ons oë in ons. Ons fokus ons hart en ons hele menswees op ons verlosser, ons God, Christus Jesus. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U 'n plan het vir ons, dat U hart vir ons is, dat U 'n hart vir ons het. Dankie dat U dit vir ons gewyse deur Christus aan ons te stuur, aan die wêreld te stuur, dat hy vir ons kom sterf het. Here, dankie dat ons verbind kan wees aan U die deur Christus. En dat dit juis hy is wat ons ons verhouding met U die dieper vat, weier vat, hoor vat. En Here, dankie dat ons kan weet dat ons hele lewe in ons hele wêreld en selfs ons hele kerk in mekaar sal tuimel die oomhulike as die hoeksteen verwyder word. Christus Jesus, ons Here. En Here, dankie dat U agter ons staan. En dankie Here dat U ook vandag vir ons se boodskap het. vir ons se boodskap bring en dat U self hierdie boodskap in ons harte sal laat groei en sal kweek. En dankie dat dit my ook vry maak van 'n klomp verantwoordelikhede. Dat ek nie heeltyd hoef te fokus op mooi woorde nie, maar dat ek kan weet jare hulle dit eers wat die boodskap vat en dit na nou mense toe bring en dit vir hulle gee. Amen. So ons lees Efesiërs 3 vers 14 tot 20. Julle is meer as welkom om die video so sommer net hier te stop en die teks saam te lees en dan gaan ons aangaan. So julle nou die hele teks saam gelees van Efesiërs 3 vers 14 tot 21 en en, en ons gaan 'n bietjie in diepte hierin gaan, maar een van die mooi goed wat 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 Paulus hier doen is, hy beskryf die drie eenheid so mooi in hierdie teks. Nou ek het so 3 weke terug het ek die Visevuur gaan stap. En um, en wanneer jy daar bo op die canyon sit en in die, die uitkykpunt sien, dan besef jy nie eintlik hoe groot hierdie hierdie magtige canyon is nie. En glo dit of nie, selfs al stap jy af tot in die canyon, jy is so oorweldig deur hierdie grootheid en hierdie pragt van van hierdie wonder wonder skeping wat jy beleef, laat jy dit eintlik As te ware 3 weke nadat eers inneem. Een van die lekkerste goed om te doen as jy simon nou, die Vissefuur gaan stap of Oranje Rivier gaan roei is om nie in 'n tente te slaap nie maar buite. En dan lê jy en dan kyk jy op want jy is moeg en seer gestap, so jy kan eintlik so seer lekker slaap nie. Maar die lekkerste van daai hele idee van aand dansoop te kyk na die pragtige sterrestelsel nou die mense het, het gedink dit sal goed wees om 'n sterrestelsel te skep en en vas te vang in in 'n in 'n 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 instrument nou hierdie instrument noem mense 'n kaleidoskoop 'n kaleidoskoop is 'n ronde pyp met 'n um, klomp speels in en dan die lig wat in die kaleidoskoop inkom Hier kaart staan deur al hierdie kristalle en spieëls en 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 van ver af lyk dit maar net soos 'n gewone pyp. En dan op die punt van die pyp is daar so 'n klein gaatjie en dan moet jy jou oog teen daardie gat hou om dan hierdie groot en wonderwêreld te sien van die kleiderskoop. So ek vertel ek die kleiderskoop verhaal en die sterre verhaal want want dis dis eintlik dieselfde ding. Een is net baie groter. Een kan jy raak sien net met een oog en die ander een dan kan jy elke oomblik elke aand raak sien met al twee oë. Jy moet net bereid wees om die ligte af te sit en in die donker te sit en die skoonheid daarvan te raak te sien. Dis wat Paulus eintlik hier doen is is hy hy breek eintlik as 'n ware vir ons 'n nuwe wêreld oop. Dis wat Christus kom doen, dit is wat Paulus sê is hierdie geheime liefde waarvan wat ons tema is vandag is eintlik hierdie hierdie groot geheim wat Christus is wat oopgebreek is in die oomblik wanneer ons in Christus glo. Dit is Efesiërs 1:2 en 3 sê sy, sy hooftema is is omdat ons glo, breek dit as te ware die, hierdie nuwe wêreld vir ons oop. En ons kyk anders na die wêreld. Christus laat ons anders kyk, anders praat, anders dink, anders doen en ons wêreld verander. Die wêreld is nog steeds dieselfde. Dit is nog steeds 'n ronde pyp. Maar as jy nie in dit kyk nie, gaan jy nooit die skoonheid daarvan sien nie. En Jesus nooi ons uit juis om te kyk. En om met ons hele lewe daar te kyk. So ons tema is agaehme liefde. En dan sê Paulus, hy kom kniel voor die Vader. So ons het gepraat oor voorbidding en en inke, intree en, en ek moet sê ek het ek het hierdie woord nie baie mooi verstaan nie, want ek het dit al gehoor by mense van jon ja, sal vir jou intree en dan wonder ek maar ek staan nie stil, ek staan stil, hoekom wil jy intree? Wat beteken dit vir, vir wat wat sê jy nou eintlik? Ons gaan intreeën gebed vir jou. Ons ek verstaan dit nog steeds en jy hoekom bid jy nie net vir my nie. Maar ehm, um, dit het ek nou mooi gaan dink en en eintlik het ek dit raak gelees in in hierdie teks is dat hierdie gebed wat Paulus bid is 'n is 'n intree gebed vir die Christene, vir die kinders van God. En hy tree in vir hulle nie vanuit 'n 'n hoë posisie van ek is Paulus die apostel. Ek is die ou wat Jesus eintlik al gesien het in my witlig oomlik nie. En ek dink dit sou kom die woord intree my ongemaklik laat voel is is want ek ek voel mense wil intree vir my vanuit 'n hoër posisie af, asof my gebed nie goed genoeg gaan wees nie. En Paulus help ons om in te tree vir iemand vra juis van jou om op jou knie te gaan want op jou knie beteken dit jy het geen mag nie en die een voor wie jy buig het alle mag daarom kniel ek voor die Vader sê Paulus om in te tree vir iemand is om te sê om prakties dit wat jy bid dit wat jy voorgebid het vir iemand, voorbidding gedoen het. Om dit prakties vir iemand te gaan doen. So, met ander woorde, wanneer iemand teen die planke geslaan word in hierdie lewe en hulle lê in 'n sloot, so, seker maar fisies, maar ook geestelik en psigies en en um, ekonomies, vra dat jy as te ware op jou knieë sal moet gaan en daardie persoon wat lê, jy hoef nie lanks hulle te gaan lê nie, maar op jou knieë te gaan en daardie persoon te help nie om op hulle voete te kom nie maar om ook op hulle knie te gaan om ook te wys na Christus want wanneer ons bid, wys ons na Christus. Dis wat Paulus doen. Hy wys na Christus, mag hy deur sy gees ons bewus maak van die grootheid van God. Bid Paulus. Hy wys na Christus. Om in te tree vir iemand vra ook vir daai ou wat so hoog staan op sy troon om hom ook te nader op jou knie en om hom of haar ook af te bring nie aarde toe nie want tot op hulle knie. Want om in te tree beteken jou lewe getuig van iemand wat deel is van God se familie wat op jou knieë lewe en wat deeltyd wys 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 dat Christus die welarde in my hart oopbreek sodat ek kan groei en kan wees ek wil graag stelselmatig drie punte en dan gaan ek klaarmaak en jy kan maklik die drie punte raak lees in die Bybel gaan kyk na die woordjie mag en dan na elke woordjie mag kom daar 'n nuwe punt in. So die eerste een, ons lees ons vers 16 is: Mag hy deur sy gees vir ons wys hoe groot die God, hoe groot God is en mag hy ons wat gee innerlike krag. Die Griek sê so: Mag hy die innerlike mens in my versterk. Nie die fisiese mens nie. Ons um, ons is almal moeg geestelik. Ons almal moeg beklei, moege worry. Hoe gewonder oor wat die toekoms gaan inhou en hierdie gebed is so belangrik vir my en jou. Is mag God ons innerlike mens versterk deur sy gees. En dan sê hy ook sodat ons sodat Christus in ons harte kan wandel, kan bly want die Grieks woord se môre sodat hy in ons harte kan wandel sodat daar heeltyd beweging kan wees in ons harte. So die eerste eene sê sê Paulus is mag hy deur sy gees ons bewus maak van die krag van God in sy grootheid sodat ons innerlik sterk kan wees en omdat ons innerlik sterk is, wandel Christus in ons harte. Dis die beginsel van hierdie gebed. Dis hoor vir God Paulus sê, dis hoor vir ek vir jou intree. Dit is hoekom vir eklik vir jou intree en ek hoop ek dis hoekom jy vir my intree. Is dat ons innerlike mens versterk word sodat Christus in ons harte kan wandel, sodat ons gewortel en gegrondves kan wees in sy liefde. Skryf Paulus mooi. En omdat ons gewortel en gegrondves word in God se liefde, gaan ons oor na die tweede punt toe. Mag sal ons mag julle dan in staat wees om te begryp. En in die Engels sê ook om mag ons empower word, mag ons alles in ons lewens so in staat stel om te begryp hoe breed, hoe lank, hoe diep, hoe hoog Christus se liefde vir ons is. En hierdie liefde is of die wiel wat draai in ons lewe. Hierdie wiel, hierdie hierdie liefde is is wat ons lewens transformeer sodat ons emosioneel anders reageer, fisies anders reageer, geeslik anders reageer en veral met ons mond anders reageer op die wêreld. Want ons reageer vanuit 'n baie diep liefde. En hierdie liefde help my ook om terug te verwys na op agop Psalm 23 van al gaan ek deur 'n donker diepte is u by my diep donker diep liefde hierdie geheime liefde is is ongekaar hierdie geheime liefde is onmeetbaar dis hoekom ons vir mekaar intree is mag ons meer bewus wees van Christus se liefde vir my en jou. Die laaste punt is: Mag ons dan heeltemal met die volheid van God vervul word. Mag ons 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 so vervul word met sy Gees dat ons getransformeer word om om in hierdie liefde gewortel te wees en vanuit hierdie liefde te lewe na die wêreld toe. Want ek dink die wêreld het dit nou so nodig. Mag ons ophou ons lewens leef op op um, op YouTube en die video's wat jy daar kyk en die leuns wat jy daar hoor. En dan mag ons ook ophou die leuns versprei op sosiale media. Mag ons ophou vrees versprei. Mag ons ophou woede versprei. Mag ons net asseblief meer die liefde, hierdie diep gewortelde liefde versprei vir mense. Wat so dors daarna, wat so smag daarna en dan dan sê hy dan sê hy dit af, um, die kerk wat aan Christus Jesus verbind is, moet hom prys deur al die geslagte heen tot in alle ewigheid en dit is my gebed vir jou. Mag jy mag jy eerder dit doen. En God gaan jou in staat stel om dit te doen. Die Gees nou jy, hy dan hy dryf jou om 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 al hierdie 3 punte te beleef. Om innerlik sterk te wees. Om gewortel te wees in God se liefde. Om krag te ontvang. Om bewus te wees en te groei in hierdie diepe liefde van God, Christus vir ons. Mag ons dit beleef. Mag jy ook vanoggend afsluit in ons kerkmusiek het ons die heel eerste liedjie is The reckless love of God. En ons het in die veldkerk het tot daardie liedjie geluister en en na die diens sit hom so hard soos jy kan of so sag soos jy wil in jou huis en en word stil en beleef net daardie woorde van daardie musiek en maak dit deel van jou eie lewe. Ons ons um, sien uit na die week wat kom. Ons het 'n winterfees wat op einde van die jaar uh, einde van die maand afskoop. Ehm um, dis amper se beswaar maar ook nie eintlik nie. Ons gaan lekker saam eet en saam kuier wees om as gemeenskap van gelowiges saam te wees. Dankie dat julle saam geluister het en en my gebed ek, is vir jou. Dat ag Efesiërs 3 vers 14 tot 21 waarsel word. Dit is waar van jou lewe. Asse kinders van die Here ek om te stuur uit met die seën van die Here mag jy in staat wees om saam met al God se mense, al God se kinders te begryp hoe breed, hoe lank, hoe hoog en hoe diep sy liefde is vir jou en vir my. Amen.